En hierdie wedergeboorte is vir ons geskenk deur God. Sodat ek en jy in 'n nuwe dimensie van ons lewe kan lewe. Nie 'n logiese dimensie nie, nie 'n vleeslike dimensie nie. Vir my en jou wat Jesus Christus aangeneem het as ons verlosser en saligmaker en wat hom toegelaat het om ons te wederbaar deur sy woord, is daar iets nuuts wat in ons binneste ontstaan het en dit maak van my en jou 'n nuwe skepsel wat kragtig is in die koninkryk van God.